Die evangelie van Jesus Christus is nie die boodskap van aanklag, skuldgevoel en veroordeling wat jou leven verwoes nie. Die evangelie van Jesus Christus is ook nie die boodskap wat handel rondom hoe hard jy vir God moet werken wat jy alweer vir hom moet doen nie. Die evangelie van Jesus Christus is die wonderlike boodskap van God se ewige omhels van die mensdom, waarin jy in vryheid kan wandel en ook in vryheid kan leef. Die evangelie van Jesus Christus is die boodskap van God se aanvaarding van die mensdom, waarin die natuur wag met reikhalsende verlange vir mense om te sien hulle is nie niks nie, maar liefgehê en gekoester deur die Here. Die evangelie is die boodskap van God se genade. En dit is waarom ons deur die genade leef. Ek gaan vanoggend 'n bietjie praat oor die belangrikheid om die evangelie te verstaan. Dit is baie belangrik dat ons die evangelie verstaan, want ons kan een ding hoor en 'n ander ding verstaan. Het laat my dink aan die kleerling pastoor wat gepreek het oor Jesus wat op die water geloop het. Toe sê hy, vertel die story, hy sê vir die mense, vandag gaan ek vir julle 'n bietjie vertel van Jesus toe hy op die water geloop het. En hy sê vir sy mense, weet jy wat gebeur? Jesus staan daar by die kant van die see en hy sê vir die mense, luister, klim julle nou maar aan die skei. Dan vaar julle maar, ek kom. En hulle vaar kalm, rustige windjie wat waai, hulle vaar oor aan die ander kant toe, want Jesus het ons gesê, hy gaan kom. Halfpad, toe kom daar nou vir jou, jammer, maase storm, op die see, en hulle sit in die skei, en hulle is bang, die skei begin water vat, hulle is bang op die skei, en hulle sien maar, hier die storm uit, maar daar kom dan nou een man aan, en die een sê vir die ander een, maar dit is dan een volle ghost wat hier aankom. En hy sê, nee man, dit is die ghostie, maar hulle is bang en hy skyk. Oeh, hulle is bang. En die een sê vir die ander een, maar dit smaak vir my dan vol na die maaste. Die ander een sê, nee, hy is hier laar nie nie. Die ander een sê, maar Petrus sê, maar Lanius het jy is, sê vir my, ek moet kom op die see. Dan sê, nie Petrus, los die geloeperei. Sit man. O, hulle is bang en hy skyk, skrikkelijk bang. Hulle sien toe nadat, nie, maar die is die maaste. Nou Petrus is uit en begin loop, maar toe hy die waves sien, toe sink hy mos. Ah, sê die ander een, ah, sê, hy is bottom toe met hom. Die maaste staan nader en hy gryp hom aan die kraag en hy sit hom binnen in die skei waar allemaal so bang is. En dis waar die gesegde vanaf kom, skei bang. Nou, as ek vir jou sê, ek skei bang, en jy verstaan nie, dan ga jy sê, maar ek loop vloek hier so. Dis ook om het belangrik is, om die evangelie te verstaan. Jy moet verstaan, wat hier geskryf is. Jy moet verstaan, wat God probeer sê het. En wie ek kyk na, toe ek begin het in die evangelie, net nadat ek tot bekering gekom het, my passie was gewees, wie wat, ek gaan die Bybel lees, en ek wil 'n ervaring met die Here hê. Ek wil die Here voel. Ek wil 'n ervaring hê van sy teenwoordigheid. En ek onthou, as ek gebid het en ek het die teenwoordigheid van die Here gevoel, dan was het vir my so, wow, jy weet, God is nog met my. Maar, as ek iets verkeerd gesê het, en ek het 'n vloekwoord gesê, of ek het kwaad geword, of ek wat ook al, want die eerste ding wat ek gedoen het is, ek het skuldig gevoel, en dan het ek nou
met die bidsake en so eerst bykie een kant gesit, want ek voel nou baie skuldig, want ek is te bang, ek gaan nie die teenwoordigheid van die Here voel nie. En dan het ek, as ek gaan bid, het ek nou so gehoop, ek voel nou weer die teenwoordigheid van die Here. Want as ek nou net die teenwoordigheid van die Here voel, dan, wow, God is nog met my. En dan het ek al van gehou om vir siek mense te bid. Ek onthou, ek het een keer, ek het die Bybel oopgemaak en die Bybel gesê, en die Here het in hulle mag gegee om siek mense gezond te maak. Ek het dit gelees aan Matteus. En ek het tekens gesien. En ek het gesien wat die Here doen. En ek het, dit was vir my wonderlik, want, wow, God is met my. Ek sien dan nou hierdie teken. En ek het later in my leven besef, dat ek het soveel tekens gehad. Ek het een kamer vol tekens gehad. Ek het een 60 boorkie, een 100 boorkie, een linksdraai boorkie, maams by die 50 kilometer boorkie. Ek het al die tekens gehad, maar ek was lankal nie meer op die pad. Ek het die padbuister geraak, want ek het gewaarie oor die teken. Ek het nie meer gesien waar oor die hele ding gaan nie. Want die groot ding wat my fout was, en wat ek achtergekom het is, ek verstaan nie die evangelie nie. Alhoewel die Here my gered het, alhoewel ek tot die geloof gekom het, en ek tekens kon sien dat hy in my werk, het ek nie verstaan waarmee ek besig is nie. Ek het nie verstaan hoekom ek hier is nie. Ek het nie verstaan hoekom die mens gemaakt is nie. Ek het nie verstaan hoekom Jesus in een fysische lichaam aarde toe moes kom nie. Ek het nie verstaan hoekom God op die manier vergewe waarop hy vergewe nie. Ek het nie verstaan, ek het niks verstaan nie. Ek het maar net eenvoudiglik, soos baie mense vandag doen, het ek gesê, man, ek glo dit want het is geskryf. Nou, ek glo dat het is reg. As jy sê, dit is geskryf, en ek glo dit want is geskryf, dit is een manier van christenskap, maar dit is nie diepte nie. Diepte kom in om te verstaan hoekom en waarom. Weet jy, die Nuwe Testamentiese kerk het nie hierdie boek gehad nie. Hulle kon nie Bybel lees nie. Daar was net een geskryf gewees, of en wat een paar keer nou maar gekopie was in die synagoges en so, was die wet. En net die Jode mag om gelees het. Die heidene het niks gehad om te lees. Niks. Hulle kon nie Bybelstudie doen nie. Nooit. Hulle kon nie. Hulle het nie een boek gehad nie. Maar wat hulle gehad het is, hulle het iemand gehad wat die evangelie verstaan het. Paulus. En hy het die evangelie aan hulle verduidelik. Op een manier waarin hulle het eenvoudiglik net kon verstaan. En ek sien, as jy gaan lees in die geskrifte, en jy lees Efesiërs, en jy lees Kolossense, en jy lees alles, dan kan jy sien, Paulus het ook maar aan die een kant een bietjie van een strijd gehad, om hierdie evangelie aan mense te verduidelik. Want daar was soveel verskillende geloof, en dit is amper maar tot een mate waar ons is vandag. Ek glo dat elke persoon, elkeen van julle wat hier sit, en elkeen, myself, elke persoon, moet op een plek kom in sy leven, waar hy sê, Here, dis wonderlik dat ek kerk toe gaan, dis wonderlik dat ek een bemoedigende boodskap hoor, dis wonderlik dat ek hoor, is nie kwaad vir my nie, alle goeds wonderlik, maar ek wil weet hoekom, ek wil weet hoekom het jy met my iets te doen, ek wil hierdie evangelie verstaan, op so'n manier, dat as iemand vir my sê, my een paar vrae vraag rondom dit, dat ek het kan verduidelik, en nie net daarom nie, maar dat ek het kan verstaan in my hart. Want as jy iets verstaan, dan werk het soveel makkeliker en soveel beter, want jy weet hoe om het aan te wend. Ek kan nou maar kyk, ek kyk op YouTube, een ou wat in die draaibank werk. En ek sien hoe hy die stuk yster afwerk en hoe hy dit doen. Toe sê ek vir myself, hierdie man, verstaan hierdie draaibank. Dit is nie een ou wat daar by die Appie school gaan leer het, en so bykie, en nou kan hy een busie draai nie. Die man verstaan die ding. Hy sal vir jou nog kan sê, hoe die machine nog aan mekaar sit, en uit mekaar het al ook. Hy verstaan hoe dit werk. Verstaan bring vrug. Dit is so eenvoudig as wat het is, en ek dink, ons moet kom by een plek, waar ons kan sê, Here, ek verstaan die evangelie. Nou, as iemand van my moes gesê het, net na tot bekering gekom het, en fysiek is gebid het, en wonderwerke gesien het, en na type van goed, Bertie, jy moet die evangelie verstaan, sal ek vir hom sê, maar ek verstaan moes die evangelie. Maar ek verstaan nou, dat ek nie verstaan het die. Een ding van die evangelie, hoe meer jy verstaan, hoe meer jy weet, hoe meer weet jy, jy het die geweet die.
Dit is hoe dit werk. En ek wil die belangrikheid van dit vir julle uitwys, dan gaan ek 'n bietjie verduidelik oor hoe ek die evangelie sien. Paulus sê in Efesiërs 3 vers 14, hy sê, om hierdie rede buig ek my knieën voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemele en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee, na die rijkdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlijke mens, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees, en om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte, die lengte, die diepte en die hoogte is, en die liefde van Christus te ken wat kennis oortref, sodat julle kan word tot al die, sodat julle kan vervul word tot al die volheid van God. Nou wat hy hierso sê is, hy sê, ek bid dat julle kan verstaan hoe hoog, hoe wyd, hoe lang en hoe diep die liefde is wat God teenoor ons geopenbaar het in Christus. En dan is daar 'n rede. Die rede is, want in die mate waarin jy hierdie liefde begryp, daai liefde, mense, praat ek nie van om te begryp net wat is die gevoel wat God het in sy hart teenoor die mense, maar om te begryp hoe hierdie liefde werk. Eendag het ek gedink, daar is niks groter om vir iemand te kan sê, as om te kan sê, God het jou lief nie. En toe snap ek later in my lewe, daar is iets groter. En dit is om vir die persoon te sê, God het jou lief, en om daai liefde aan hom te verduidelik, dat hy dit kan verstaan. Want as ek vir jou sê, as 'n kind wat gemolesteer is, of gemolesteer word deur 'n oom of 'n pa of 'n wie ook al, daai pa sê vir daai kind, of daai oom sê vir daai kind, ek het jou lief. En daai kind het 'n sekere verstaan van daai liefde. En net so het ons vandag 'n sekere verstaan van liefde en ons sê, God het ons lief. Nou, in ons harte weet ons, daar moet iets groot wees en daar moet iets wonderliks wees. Maar in ons kognitiewe verstand is liefde maar gedefinieer binne in 'n sekere paradigma. En so, as ons gaan, en elkeen gaan self, nie op Bertie wat hier sê nie, maar jy gaan self huis toe en jy sê, Here, ek wil nie net die Bybel lees en sê, ach, kom ons kyk wat die skrif hier lees ek hier wat my net kan laat goed voel, so dat ek die dag kan maak nie. Maar dat ek die skrif kan lees en kan sê, Here, ek snap die gospel. Want as jy die evangelie snap, en jy begin verstaan hoe sy dinamika werk, dan het jy nie nodig dat iemand jou elke dag opbou nie. Want daar is iets wat jy verstaan, wat binnen in jou 'n krag bring, wat 'n logika binnen in jou bring, en wanneer die opbouing dan kom van iemand anders is, is het om jou te herinner aan dit wat jy verstaan. En dis 'n baie, baie krachtiger manier van lewe. Ek dink aan myself, en hoe die evangelie werk. Ek sit nou en ons kyk nou wat gebeur in ons land, en grondhervorming, en wat besig is om te gebeur in die regering, en wat, waar die proses basis ingestem is om te kan sê, ons moet grond onteien sonder terug, sonder vergoeding. Nou, as jy daarna kyk, met jou normale verstaan, dan sal jy sê, Here, ek weet nie waar jy ingaan ons nie. Ons weet nie hoe nie, want ons logika, dit kan nie werk nie. Maar die evangelie, die verstaan van die evangelie, het, wat het binnen in my bring, toe ek dit hoor, toe ek dit sien, toe sit ek al op my rekenaar en ek kyk wat gebeur, en die eerste ding wat my opkom is, toe ek in Potch geblei het, en huisie gehuur het, wat uit mekaar uitval, was ek nog gelukkig. In ander woord, as ek nou alles verloor, en ek verloor my huis, en al die boere verloor alles, sê die ergste gebeur, weet jy wat gaan gebeur? Ek gaan maar net so gelukkig wees, soos wat ek toe was. Want daar is 'n verstaan van die evangelie, wat groter is as hierdie goed, waarin ek sit en ek vrees dit nie. Want ek weet, wherever I go, ek is nie nou gelukkig, omdat ek my eie huis het, en my eie dit het, en my, dis nie wat my gelukkig maak. Ek was gelukkig nog voor ek hier gekom het. Want hierdie evangelie bring die vrug van geluk. So, om te sê, ach Here, ons moet nou maar aanhou, en ons hoop nou maar, dit werk nie so uit nie, ons hoop nou maar, dat daar is ergens 'n wonderwerk wat kan gebeur, dat alles kan uitwerk, so dat ons 'n toekoms kan hê, waarin ons dink ons gelukkig gaan wees, is nie die antwoord nie. Die antwoord moet wees, al sou ek alles verloor,
dan moet daar iets wees in jou hart wat sê, maar daar is iets binnen in mij wat niet gebaseerd is op hierdie goedie. En dit wil ik vir jou sê, kan niet bereik word door mense wilskracht, mense vermoens. Jy het een God nodig, wat jy kan sien, dat die God kan uit stof uit iets skep. En als jij dit kan zien en snap en besef dat jij is maar net stof en hierdie God het uit stof uit een heel al gemaakt, dan zal je niet vrees als iets voor jou is wat sê, it's gonna grind you to dust nie. Want my hande is in die God wat daarin specialiseer om vanuit stof leven te maak. So as ons hierdie goed begin verstaan, dan begin daar binnen in ons een sekere vrug voorkom. Hier sê hy, as ons die liefde van Christus kan ken, as wat kennis oortref, wat hy daar sê is, die liefde van Christus, as ons kan besef hoe lief Christus ons het, wat kennis oortref, kennis is, wanneer hy daar praat van kennis, dan praat hy nie van vandaagse mense kennis wat ons het nie, hy praat van die kennis van die tyd wat die wet was. Deur die wet was daar sekere definisie van kennis, en die wet was die kennis gewees, hier is die jode, hier is die heidene, hier is Godse volk, hier is nie Godse volk nie. Dit was die kennis. Maar die liefde van Christus oortref kennis. Hy oortref kennis. Nou kan jy maar kom en jy kan sê, die Hebreeu sê dit, die Griek sê dit, jy mors jou tyd, ons is bezig om te praat oor iets wat groter is as kennis. Wat die liefde van God is, in Christus. Wat alles een gemaakt het, wat alles herstel. So hy sê, as ons die liefde kan ken, die liefde van Christus, wat alle verstand betref, dan word ons vervul met die volheid van God. So, as ons die evangelie verstaan, as ons die liefde van God verstaan, dan kom God vanuit sy liefde en vul ons leven met goed soos vrede, langmoedigheid, vriendelijkheid, verdraagsaamheid enzovoort. En dit gee aan ons een kracht. Ek wil gauw, ek het nie gedink om het te doen nie, maar kom ons gaan gauw na Galasiërs toe, dan wil ek vir jou een ding hier lees. As ons kyk na ons land, hy sê hier, dan praat hy oor die vrug van die gees, 5 vers 22. Nou die vrug van die vlees is, wanneer jy deur die wet geregverdig wil word. Dis die vrug van die vlees. Hoekom is dit die vrug van die vlees? Want die fokus op jou eie vlees. Die jode daar het gevolg, gefokus op hulle eie vlees. Ons is Godse volk. Ons is die volk van God. En hier het ons al hierdie skrifte en al hierdie goed en alles dui op, ons is jode, ons is Godse volk. En hulle het geroem in hulle vlees, wat beteken, ons is besny in die vlees, ons is jode en die woord van God is as, aan ons as jode gegee, hulle het hulle beroem in die vlees. En nou sê hy hier, die vrug van om in die vlees te wees, met ander woorde, om te kyk na die wet en om daarop te spog dat jy die volk van God is, want jy is 'n jood, die vrug van dit is hier neergeskryf. 5 vers. Maar die werke van die vlees is geopenbaar, naamlik overspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderij, towery, vijandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partijskap. Dink nou 'n bietjie, soos net dink aan ons land. Tweedrag, partijskap, moord, dronkenskap, ooreet, dergelike dinge, waarvan ek julle vroeger gewaarsku het. Dan gaan hy aan, dan sê hy in vers 22, maar die vrug van die gees, die vrug van om te verstaan hoe lief God ons het, en dat sy gees alles herskep, en dat ons nie deur ons eie werke hierdie wêreld hoef te probeer heel maak nie, maar dat ons net in die Here vertrou, die vrug van dit is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Weet jy wat het jy nodig? Ek sê nie dit gaan gebeur nie, ek sê glad nie, maar kom ons vat die ergste situasie. Sê hulle vat al die grond by die boere. Sê dit gebeur. Wat het jy nodig in daai tyd? Weet jy wat het jy nodig in so'n tyd? Jy het blydskap nodig. Dis wat jy nodig het. Jy het vrede nodig. Jy het lankmoedigheid nodig. Jy het vriendelikheid nodig. Jy het goedheid nodig. Jy het sagmoedigheid nodig. Dit is die goed wat jou help in daai tyd. Daai tyd het jy nie stres nodig nie.
het ook nie woede nodig nie, want dit gaan het nie beter maak vir jou nie. Wat het gaan beter maak, is een verstaan van die evangelie, dat soos ek toe ek voor die rekenaar sit, en ek sien die ding, en ek sien wat gebeur, voor my oor, wat ek nie gedink het gaan gebeur in ons land nie, ek sien dit gebeur, voor my oor, en ek sê, Here, wat nou? En die Here sê vir my, maar jy was dan gelukkig toe in die huis gebleid, waar jy die gras in die binnenkant van die huis gesny het. So moet nie my redding lig vat en dink dat jy nie sal gelukkig wees, al verloor jy alles nie. Dit maak ons in vrede lewe. Dit maak ons nie in vrede lewe om te kyk hoe Jesus ons gaan help om ons goed te bou nie. Wat ons gelukkig maak is wanneer ons sien hoe Jesus ons kan gelukkig maak, al verloor ons alles. En dit is nie moontlik deur die werke van die wet nie. Dit is nie moontlik deur jou 10 belydenisse van skrifte nie, dis nie moontlik deur jou eie krag nie, dis slegs moontlik deur iets te kan weet en iets te kan verstaan wat groter is as hierdie goed. En dit is wanneer ons sien dat daar 'n man sit aan die regterhand van God, wat stof geword het toe hy geïnkarneer was in Maria in, wat die dood deelagtig geraak het, wat my dood is, wat my sonde en my dood oorwin het, en wat sit in 'n onsterflike liggaam, wat nie aangeraak kan word met omstandighede nie, wat vir ewig is, en wanneer ons daai waarheid sien, as die waarheid oor ons lewe, en die finale woord oor ons lewe, dan sal daar binne in ons iets plaasvind wat sê, hierdie goed van hierdie wêreld, waarin ons sterflikheid en veranderlikheid en goed sien, kan nie meer die baas wees van my lewe nie. Ek het 2 weke terug toe sê ek, die rede hoekom God goed is vir slegte mense, is baie eenvoudig. Soos hy nou gesê het, hy sê, hy sit daar so in die Kaap en het begin reën, daar aan die strand. Hy sê, en het reën lekker. Hy sê, maar jy sal dit glo nie. 5 huise van my is daar 'n moslem wat daar bly. Jy sal my nie glo nie, maar het reën net so hard op sy huis. Is op my huis. Nou dink ek, ouma, kyk, die Here sien die moslem ook. Hy moslim glo nie aan Jesus, hy glo Jesus is 'n profeet, maar hy glo nie Jesus gesterf vir die sonde van die wêreld nie, hy glo nie Jesus is die seun van God nie, hy glo nie hy gaan opstaan uit die dode nie, hy glo nie hy is die Messias nie, hy glo niks van hy goed nie, absoluut niks. Baie van hulle wat radikaal is, vervolg die Christen. Daai ou kry net soveel reën as die ou wat die evangelie van genade verkondig, 5 huise van hom af. Wat sê dit vir ons? Dit sê vir ons dat daai man se sonde skuif nie God nie. God word nie beheer deur daai ou se sonde nie. God word nie beheer deur sonde nie. God is groter as sonde. Daarom gee dit ons die hoop dat God my kan verlos van my sonde, want sonde skuif hom nie. Amen. Die belangrikste ding, ek dink die grootste ding wanneer dit kom by sondebelydenis is, ons is so bang om te erken dat ons miskien iets verkeerd het, want ons dink God hou iets teen ons. God hou niks teen jou nie. God het nog nooit iets teen jou gehou nie. God hou nie jou sonde teen jou nie. Die Bybel sê dit baie duidelik. Die liefde reken die kwaad nie toe nie. En God is liefde. Hy gaan die kwaad nie toe reken nie. So wanneer ek 'n fout het, kan ek mos na God toe kom en sê, Here, ek het hierdie fout. Ek wil sien hoe u klaargemaakte werk. Ek wil verstaan wat daar gebeur, dat ek kan sien hoe u vir my 'n nuwe lewe kan gee. Jy kom na dokter Jesus toe. Ek meen, as jy na die dokter toe gaan, en jy het 'n blaasprobleem, ek meen, jy gaan mos nou nie dink, nee, ek kan nie dokter toe gaan voor ek gesond is nie. Nee, gaan mos na hom toe en jy erken wat is verkeerd, nie vanuit skuldbelydenis nie, maar vanuit erkentenis van ek het nie deel van gesondheid in hierdie lewe nie, dan word daai probleem die dokter se probleem. Dan is dit nie meer jou probleem nie. Nou moet die dokter jou probleem oplos. Dis sy werk. Net so met God. As ons kan kom na Christus toe en ons kan sê, maar ek het hierdie probleem. Ek het daardie probleem. Here, ek sukkel met dit, ek sukkel met dat. Ek weet u hou dit nie teen my nie. Ek weet u sal my nooit straf as gevolg van dit nie. U gaan nooit, omdat ek sukkel met wat ook al hiermee sukkel, sal u iets teen my hou nie. Dit kan nooit skeiding bring tussen my en u nie, maar dit is sleg om met dit te lewe. Ek wil nie met dit lewe nie. Maar ek kom na u toe, en dankie Here dat u my vrede gee.